Is jij op zoek naar een kerk? Is jij op zoek vandaag naar een plek waar jij niet jij kan wees? En jou zelfs eerlijk kan wees oor die plek waar jij jouzelf bevindt? Dan is ons gemeente, Live Life Gemeenskapskerk hier in Peer van Reineveld, die kerk voor jou. Ons gaan vir jou ruimte skep, waar jy jou uniekheid, jou eie unieke spiritualiteit kan uitleef en daarmee saam ons absolute begeerte dat jy Christus bonatuurlik sal ontmoet. Nou, alles wat ek nou sê, word saamgevat in 1 Kronieke 29 vanaf vers 1 in die Message Bible. Hy sê, this is not just a place for people to meet each other, but a house for God to meet us. In 'n ander vertaling sê hy, when ministry becomes performance, then the sanctuary becomes a theater. The congregation becomes an audience. Worship becomes entertainment. And man's applause and approval become the measure of success. But when ministry is for the glory of God, his presence move into the sanctuary. Even the unsaved visitor will fall down on his face, worship God and confess that God is among us. Hier is jy welkom. Hier aanvaar ons jou vir wie jy is. En jy kan kom met jou gebrokenheid. Jy kan kom met jou talente en jou gawes. En ons begeer om hier plek te maak vir jou. So, welkom by vanoggend se online diens en mag jy regtig iets van hierdie skrif beleef, dat ja, selfs wanneer jy nou na hierdie boodskap kyk en jy is dalk by die huis, of jy is in ons gemeente, dat jy iets van die bonatuurlike werking van die Heilige Gees in jou lewe vandag mag beleef. Mag jy Jesus soek en hom vind, nie gister nie, maar vandag. Hierdie is jou moment. Bly ingeskakel en geniet hierdie ding saam met ons. Meer is meer die antwoord. Ek dink as ons na mense toe gaan en ons vra vir hulle, wat het jy nodig om suksesvol te wees? Wat het jy nodig om gelukkiger te wees? Wat het jy nodig om op die ou einde op 'n plek te wees waar jy tevrede is met jouself? Die meerderheid van die mense sal die volgende antwoord: John, meer as wat ek tans nou het. Meer as wat ek tans nou het. Ek het dalk meer verlof daar nodig. Ja, as ek maar net meer verlof kan kry, dan gaan ek meer rustiger wees en nie so gespannig nie. As ek maar net meer tyd gehad het, kon ek tyd met my familie spandeer, my man, my vrou, my kinders, en dan sal ons op 'n wonderlike plek wees. As ek maar net meer werksgeleenthede gehad het, ja, dan sal hulle my potensiaal op die ou einde raak sien en dan sal alles verander. As ek maar net meer geld gehad het, dan sal ek alles kan betaal en dan sal alles in my lewe uitgesort wees. Is meer regtig die antwoord? Week na week sit ons in 'n kerk waar daar gepreek word, God wil meer hê vir jou lewe. Meer gawes, meer talente, meer woord, meer tyd saam met hom. En dit is alles die waarheid. God wil meer hê vir ons. Maar is meer regtig die antwoord? Ons het so op 'n plek gekom dat ons nie tevrede is met waar ons nou tans is nie. Dit moet altyd meer wees. Ons moet slimmer wees. Ons moet frisser wees. Ons moet ryker wees. Ons moet alles met 'n er by wees. Dan gaan alles in my lewe verander. En jy sien, ek dink die rede hoekom ons hierdie mentaliteit het van meer gaan alles in my lewe verander, hoekom? Ek dink dis omdat ons lewens met ander mense vergelyk. Ons kyk na ander mense en ons sê, ja,
dit is wat ik wil hê, dit is wat ik wil ry, dit is wat ik wil aantrek, dit is wat ik wil besit, en om tevrede te wees met waar jy nou is, het amper een vloekwoord geraak. Ek kan nie meer tevrede wees met wat ek nou het, wat God in my hand nou geplaas het, wat hy my aan toevertrou het, en nie, ons focus is net op een dag en nie op nou nie. Waar? Alles gaan op een dag. En kom ek sê vir jou, as jy focus net op een dag is, gaan jy dalk vandag mis. Jy gaan dalk vandag mis. Paulus kom, en hy het hier die wonderlike kerk in Korinthe begin, en hy het vir jare lang saam met hulle tyd spandeer, en dit was 'n goeie kerk. Hulle was emosioneel en geestelik op 'n baie goeie plek, en hy besluit toe wel, ek moet aanbeweeg om 'n kerke te begin in ander areas. Hy beweeg weg, en so hoor hy dat in sy afwesigheid is daar baie meer mense wat kom bedien, wat profete, soos wat hulle self noem, predikante, leraars, rabbies wat kom, en hulle begin ook nou te preek. So, hier hoor hy dat die mense is besig om hom te vergelyk met hierdie nuwe mense wat kom preek. En hy besef, wel iets is fout, want hierdie mense trek meer mense, soos as hulle preek, daag daar meer mense op. Hulle toepas meer van wat hierdie ouens gesê het as Paulus, en Paulus vir homself die vraag, maar hoekom is dit so? En hy skryf vir ons hier so in 2 Corinthians 10 verse 12 die volgende, en dit het my baie laat dink. Of course we wouldn't dare to put ourselves, hy praat nou vir homself eerste, of course we wouldn't dare to put ourselves in the same class or compare ourselves with those who rate themselves so highly. They compare themselves to one another and make up their own standards to measure themselves by. And then they judge themselves by their own standards. What self-delusion. So wat hier gebeur het is, hier die klomp predikante, profete, rabbies het gekom en dit was asof hulle in kompetisie was met mekaar. Wie kan die meeste mense kry? Wie kan die grootste wees? En dis hoekom hy hierdie taal gebruik van those who rate themselves so highly. Hulle het gekom en hulle het gesê, wel ek is beter as jy. So sien wat hier gebeur het is, die oomblik as ek na iemand anders te gekyk het in daai geval, het ek hulle standaard raak gesien, en dan is my standaard waar ek nou is nie meer goed genoeg nie. So hulle het nou probeer om meer te ontvang, te gee. So nou plaas jy jouself en jy streef alles in jou streef om op daai standaard te kom wat hulle standaard is. En wat hier gebeur het is, die oomblik as jy nie kan kom waar die ander persoon is nie, wat doen jy? Die natuurlike reaksie is om nie vinger te wys na iemand anders te doen nie, maar die natuurlike aksie is om jouself te beoordeel en veroordeel, omdat jy nie op hulle standaard kan kom nie. Is dit waar? Soveel keer, dan kyk ons na ander mense se lewens, omdat ons nie tevrede is waar ons nou is nie. Wat hulle aantrek, wat hulle ry, waar hulle bly, wat hulle besit, en dan met dit, dan is my standaard van lewe nie meer goed genoeg nie. En dan soek ek nou daai hoë standaard, dan probeer ek alles in my vermoë om daar uit te kom, om dit te ry, daai finansies te kan kry, daai werksplek, dan jy probeer alles, jy streef daarin om daar te kom. En die oomblik, en meeste van die tye kom ons nie daar uit nie, waar? Meeste van die tye val ons, en wat gebeur? Ons blameer nie hulle nie, ja ek blameer, daai mense is 'n mislukking, daai mense is niks werd nie, daai mense is niks goed genoeg nie, omdat hulle het wat hulle het nie, nee. Ons kyk na onsself en sê, nou is ek 'n mislukking. Ek lyk nie so nie, ek ruik nie so nie, ek bly nie in daai huis nie, en nou is ek 'n mislukking, nou is ek nie goed genoeg nie, nou is ek nie so 'n goeie ouer soos daai mense nie. So ons oordeel onsself op ander mense se standaarde, en wat gebeur volgende? Jy wys nie net die vinger na jou toe nie, jy wys die vinger na God toe. Waar? Here, hoekom het ek nie wat hulle het nie? Hoekom lyk ek nie so nie? Hoekom tree my kinders nie so op nie?
Hoekom lyk my finansies nie soos die ander mense nie? Ek is mos 'n goeie mens. Ek gee mos tiende. Ek aanbid U, ek lees Bybel, ek probeer alles in my om mos goed te wees, maar hoekom? En dan soek ons al hierdie verskillende verskonings om God te blameer. So nou is die vraag, is meer regtig die antwoord? En daai standaard van die ander mense, word die standaard van meer genoem. Sê gou saam met my standaard van meer. Het jy geweet dat baie min vergelyk jy jou lewe met iemand anderste wat minder as jy het? Hoekom? Want jy besit dit alreeds. Dis alreeds jou standaard. Ons wil net meer, ons wil net beter, ons wil net vinniger, ons wil net ryker. So wat doen ons? Ons kyk nooit na iemand wat minder as ons het nie, maar altyd wat meer as ons het. En raai, wat doen die mense wat alreeds daai meer besit? Hulle doen presies dieselfde as ek en jy. Presies dieselfde. So dis hierdie siklus waar niemand tevrede is waar ons nou is nie. En as ons nie tevrede is nie, mis ons wat God in ons hand geplaas het, dan kan God ons nie gebruik nie. Jesus het dit geweet. Jesus het wel rondgeloop in sy aardse bediening en hy kyk en hy sien hierdie Jode en hy sien wat aangaan in Jerusalem in die dorpe rondom en hy sien hoe vergelyk die mense hulle lewens met ander. Die siek is een kant, die gesonde is die ander kant. Die ryk is die een kant en die arm is die ander kant. En dan raak hulle geestelik. Die wie nie die Torah, die eerste 5 boeke van die Bybel, nie die wet van Moses so goed onderhou nie, jy's een kant, jy's 'n Jood, ja, jy gaan hemel toe, jy's God, jy's deel van die nasie, maar hier is die fariseers, hier is die wie beter is. So daar was absoluut hierdie, ek is beter as jy. En Jesus kyk en hy sê, maar wat is besig om hier aan te gaan? En eendag staan hy voor hierdie groot groep mense en hy gee 'n storie. 'n Vergelyking. Jy sien, so hier het nie regtig gebeur nie. In Engels noem dit 'n parable. Dit het nie regtig gebeur nie, maar hy moes 'n storie gevat het om te praat in hulle huidige kondisie, in hulle toestand en hy vertel vir ons vandag hierdie. So hy het met hulle gepraat, maar ek en jy kan ook hieruit leer. Wat sê hy vir hulle? Matthew 20 verse 1 to 15. For the kingdom of heaven is like the landowner who went out early one morning to hire workers for his vineyard. He agreed to pay the normal daily wage and sent them out to work. At 9 o'clock in the morning, he was passing by the marketplace and saw some people standing around doing nothing. So he hired them, telling them he would pay them whatever was right at the end of the day. So they went to work in the vineyard at noon, and again at 3 o'clock he did the same thing. At 5 o'clock that afternoon, he was in town again and saw some more people standing around. He asked them, "Why haven't you been working today?" They replied, "Because no one hired us." The landowner told him, "Go out and join the others in the vineyard." That evening, he took the foreman to call the workers in and paid them. Each received a full day's wage. Then those who, when those hired first came to get their pay, they assumed they would receive more, but they too were paid a day's wage. When they received their pay, they protested the owner. "Those people worked only 1 hour, and yet you've paid them just as much as you paid us who worked all day in the scorching heat." He answered one of them, "Friend, I haven't been unfair. Didn't you agree to work all day for the usual wage? Take your money and go. I wanted to pay this last worker the same as you." And he called it. "Is it against the law for me to do what I want with my money? Should you be jealous because I am kind to others?"
so in kort, wat het hier gebeur? Die eienaar gaan vroeg die ochtend en hy sien, hier is mense wat die werk het nie. 9 uur, 12 uur, 3 uur en 5 uur gaan roep hulle, kom werk, kom werk, kom werk, kom werk. Hy sê vir hulle, wel, ek sal vir jou betaal wat na jou toe moet kom en dit was 'n denarii gewees, 'n denarii is een dagse werk. Die einde van die dag kom allemaal by mekaar en die wat 5 uur gehuur was, kry dan een denarii. En nou, dink die ander, wel, as hier die ouwens wat net so paar ure gewerk het, as hulle soveel kry, dan gaan ek baie meer kry, en so kry allemaal dieselfde, en baie kan ons na hierdie gedeelte kyk en sê, maar, hoekom het hierdie mense vergelyk, wat is fout met hierdie mense, hierdie ou het mos gesê, dit is wat ek jou gaan betaal, en dit was reg, maar as ons nou eerlik sal wees, ek en jy so dieselfde gedoen het. Kun jy jouself indink, jy werk die hele dag lank in die hitte. En hier kom iemand net vir 'n uur lank en hy kom werk en hy kry dieselfde salaris as jy. Dis net nie reg nie. En so kan ons ook kyk na ander mense en wat hulle besit en wat hulle het en wat ons het en ons kan sê, dit is nie reg nie, ek verdien meer. Maar hier kom Jesus met die volgende woorde en hy sê, weet jy wat, hoekom is jy jaloers? Hoekom is jy jaloers omdat ek goed is vir ander mense? Jy sien wat het hier gebeur? Daar was een standaard in die begin gewees, een denarius. Maar hulle het hulle eie standaarde onder mekaar opgestel en begin vergelyk en toe oordeel hulle die uitkoms op die basis van ander mense se standaarde. En hier kom Jesus en hy sê net, hoekom? Should you be jealous because I am kind to others? En ek lees hierdie nie. En die Here vra vir my, John, hoekom is jy so jaloers omdat ek goed is vir ander mense? Wat kan jy antwoord? Hier het my so hard getref, want weet jy wat het ek gedoen, en ek gaan nou oopmaak, en sê hoe dit is vir my, waar ek vergelyk het. Jy sien, ons het gegaan in lockdown, na tyd toe van alles was online gewees, reg? So, jy kan net sien wat die uitkoms is, van hierdie boodskap, die mense wat reaksie gee, die mense wat like, die mense wat comment, die mense wat mooi, oh, dankie John, oh, dis oulik, oh, jissie, die Heer het my so geseën, en dit kan soms na jou kop toe gaan. Nou, wat het ek gedoen? In die einde van wanneer ek hier gepraat het, gaan ek huis toe, heel trots, en ek gaan kyk na my boodskap, en daar is so paar views, ek toch, okay, dit sal seker maar optel, dit sal optel, dit gaan goed gaan. Nou kyk ek, en ek vergelyk myself met precies dieselfde mense in my, as ek kan sê, klas, my ouderdom, goed wat hier hulle is, en hulle is by dieselfde grote kerke, en raai wat, elke liewe keer het hulle meer views gekry. Elke liewe keer het meer mense gesê, oulik, dankie, die Here seën jou, en ek sit daar en ek sê, Here, hoe kan het wees, en dan kom die hoogmoed uit, maar ek praat dan beter, ek is 'n beter persoon, ek sit meer hierin, jy weet hoe moeilik is het vir my om voor mense te praat, jy weet wat ek doen, dan kry ek myself jammer ook, wie blameer ek? Ek blameer nie hulle nie, ek blameer God, hoekom doen iets, jy nie iets hieraan nie, en die Here sê vir my, John, jy gaan moet bykom, seun. Hoekom is jy so jaloers, omdat ek goed is vir ander mense? Fokus op wat jy het, en dis waaroor die lewe gaan. Hier is my vraag, wat sal jy antwoord? Wat sal jy sê? Dit het begin, by die begin. Sê gou, dit het begin, by die begin. In die tuin van Eden, was dit perfek. In die tuin van Eden was daar net een standaard en dit was God se standaard gewees. Daar was geen pyn, geen seer en Adam en Eva was in 'n wonderlike verhouding saam met God waar hulle saam met hom gewandel het. En jy sien, daar was, God kon
in elke manier vergelyk het tussen Adam en Eva. Ja, onthou Eva, jy is nie so perfect nie. Hoekom? Ek het vir Adam uit niks uitgemaak nie, maar vir jou het ek uit rib uitgemaak. Jy is tweede, hoor, onthou Adam is eerste, maar God het dit nie gedoen nie, daar was geen vergelyking met hulle twee ook nie. Wat kom doen die vyand? Hy bring 'n volgende standaard in. Jy kan soos God wees. Daar was een standaard, maar hy sê nie, nou kan jy ook so wees, en wat doen die mens? Die mens glo dit, en dan kom daar skeiding in. Sonde het in die wêreld ingekom, en daar is nou skeiding tussen God se standaard en mens se standaard. En God sê die volgende, hy sê, jammer, ek is nog steeds lief vir jou, maar uit, en hy jaag hulle uit die tuin uit. En daar staan 'n engel permanent met 'n swaard, so hulle mag nie ingekom het nie. Jy sien, die werklike waarheid is, ek en jy is geskep om, en jy moet hierdie hoor, ek en jy is geskep om in die tuin van Eden te wandel en nie te wandel in mensgemaakte tuine nie. So wat het hier gebeur? Nou begin hulle, want die skrif sê dadelik, dis 'n plek van oorvloed. Nou gaan hulle na 'n plek toe van droog. Daar's gebrokenheid, daar's pyn, daar's seer. Die skrif sê tot dat hulle hande gaan moet vuil maak. Hulle gaan die grond moet gaan begin werk en sweet vir wat hulle wil kry in die lewe. So ek weet nie van jou nie, as ek arm was en Ingrid was Eva gewees, sou ek wou gesê het, "Wel, ons het nou nie 'n keuse nie. Ons het droog gemaak en ons besef dit." Maar Kom ons begin hierdie grond wat ons bewerk nie te ver weg van Eden af nie. Kom ons bly naby sodat ons kan sien hoe dit gedoen moet word. Kom ons kyk waar ons die plante moet plant, hoe ons dit moet plant, watse vrugte is die beste, want ons weet nie hoe lank het hulle geleef in Eden voor die sondeval gekom het nie. Daar staan nie 'n tyd nie, daar staan nie dit het gebeur en toe begin hierdie siklus van sonde wat heers. So ek sou so naaste by aan Eden gekom het, wat het hier gebeur? God se standaard, mens se standaard, so mens het homself vergelyk nou aan God. Die jare het verby gegaan, wat het gebeur? Kain en Abel gaan en hulle het albei offers gebring vir God. En God aanvaar die een, die offer, die bloed, en aanvaar nie die vrugte nie. Nêrens het hy gesê, ek het jou nie lief nie. Nêrens het hy gesê, gaan weg van my af, jy is nie goed genoeg nie, ek gaan nie meer met jou praat nie. Maar Kain het dit so persoonlik gevat, en hy vergelyk, hoekom is my offer nie goed genoeg nie? Wat was die uitkoms? Die eerste moord. Vergelyk. Die eerste moord. Soos wat tyd aangegaan het, het mense wegbeweeg van Eden af, en hulle eie grond begin bewerk. So nou moet jy die prentjie kyk. Jare en jare en jare gaan aan. En soos wat hulle daai berg kies, kies hulle 'n volgende een, 'n volgende een, 'n volgende een. Want dis wie ons is. Alles in ons skree vir meer. En nou beantwoord dit dalk miskien die volgende vraag. Hoekom is daar iets in die mens dat ons net nie tevrede kan wees met waar ons is nie? Want ons is geskep om te wandel in die tuin. En nie ons mensgemaakte tuine nie. Dis hoekom ons net wil verbeter, slimmer, sterker, ryker. Dis hierdie siklus, dis hierdie illusie van meer wat ons vernietig. Soos wat hulle verder getrek het, nou is Eden nie meer in sig nie. Onthou, ons wil daai berg, ons wil meer, ons wil exploreer, ons wil verder gaan. En so kan die mense nie meer hulle eie huidige tuine vergelyk het met die tuin van Eden nie, na wie hulle gekyk? Na mekaar se tuine. Na mekaar se tuine. En hulle het dit gedoen vir die rede. Die oomblik as ek kyk hoe iemand anders se tuin lyk, wat hy besit, wat sy het, hoe hulle kinders is, wat se werk daai persoon het, dan kan ons eie waarde in die lewe bepaal. Ons doen dit amper elke liewe keer as ons iemand nie ontmoet. Hallo, wie's jy? Ek is John. Hallo, ek is Pieter. Jesusie Pieter, wat doen jy vir 'n lewe? Hoeveel kinders het jy, Pieter? Waar werk jy, Pieter? Nou natuurlik weet ons almal, dit is om 'n gesprek te begin, maar wat is ons besig om te doen? Ons loer oor die muur om te kyk.
is ek goed genoeg? Kan ek geassocieer word met hierdie prokureur of hierdie mechanic of wat bakker, wat ook al? En dan plaas ons onsself op 'n nuwe standaard en dis net hierdie eindig. Dit hou net nooit op hierdie siklus nie. En ek wil net 'n skrif vir jou lees, wat gebeur het, en as hierdie jaloesie inkom van hoe ons kyk na ander mense se tuine, James 4 verse 16, dis Jesus se eie broer wat hier praat. Hy sê, for wherever there is jealousy and self-ambition, there you will find disorder and every kind of evil. You will find disorder of every kind. As jy vir 'n oomblik dalk aan die slaap geraak het, of net nie in hierdie boodskap is nie, kom net gou weer terug. En vir al julle wat online is, ek wil net gou jou fokus vir 'n oomblik. Hierdie is baie belangrik. As jy wil hê, jou tuin moet vinnig vrek, vergelyk het met iemand anders tussen. As jy wil hê jou huwelik moet vinnig agteruit gaan, vrek, vergelyk dit met iemand anderste. Ja, daai vrou is mooi. Ja, daai man is mooi. En dan kom jy by die huis. O. Dis nou vir altyd. Wat gebeur? Waar jy nou is, is nie meer goed genoeg nie. Wat jy het, is nie meer goed genoeg nie. Ek kyk waar iemand anders te werk. Ja, maar hulle werksomstandighede is so lekker, hulle kultuur, niemand skinder nie, niemand praat sleg van iemand anders nie, almal kry bonusse, almal kry meer af sommer op hulle verjaarsdag, dit gaan so goed nie. Dan kom jy by jou werksplek en eerste ding kry, word jy uitgetrap, eerste ding kom jy in die moeilikheid. Wat doen jy? Die oomblik as jy begin vergelyk, dan elke liewe keer as jy in jou werksplek inloop, dan is dit dag na dag begin het dood te gaan. Jou kinders, ons doen dit met die kinders ook. Kyk hoe presteer daai kinders. Kyk waar gaan daai kinders swat. Kyk wat se werke hulle het. Kyk hoe goed doen hulle in sport. En dan kyk jy na jou kind en ag Here, help net hierdie kinders. Hulle presteer nie, hulle wil nie vir my luister nie, hulle wil niks doen nie en wat doen ons? Weet jy wat? Gaan aan, doen jou eie ding, ek het gedoen wat ek kon. En dan is al klaar skeiding tussen jou eie gesin. Jou finansies. Jy kyk na iemand anderste en hier is die probleem. Omtrent so 30 jaar terug, kon jy letterlik net vergelyk het met iemand wie in jou straat is. Hoe lyk hulle tuin? Ek kan onthou toe ek jonk was, elke liewe sonndagmiddag, so 4:00, 5:00, is ons in die kar en ons gaan ry en ons gaan kyk huise. Weet nie hoekom gaan kyk ons huis in die mos, het gekyk. So jy kon net vergelyk het met iemand anderste wat in jou eie straat is. Wat kon ons vandag doen? Jy maak jou foon oop en jy vergelyk jou arme ou arm lewe met iemand anderste, 'n biljoenêr en jy kry jouself jammer. In 'n oomblik. Hierdie gaan moet stop. Ons gaan nooit kan tevrede wees met ons eie lewens as ons heeltyd glo in die illusie van meer nie. En hierheen is seker waar ons almal inval. So ons staan in die nou en alles is eendag. Alles is die toekoms. Alles gaan beter wees as Jesus kom. Dit gaan. Maar wat van nou? Alles gaan beter wees as God net alles in my lewe uitsorteer. Maar wat van die tyd wat jy wag? Alles gaan beter wees as ek net Desember kan haal en Desember gaan ek vakansie hou. Maar wat doen ons nou? En die ergste is, ons fokus is nie net op een dag nie. Ons fokus is meer op die verlede en dit wat met ons gebeur het. Jy sien, meeste mense, en jy moenie hierdie mis nie, meeste mense is besig om 'n tuin te begin en te bewerk omdat iemand anders te gesê het, jy kan nie, jy's nie goed genoeg nie. Die meerderheid van mense gaan opstaan eendag as hulle bitter oud is en besef hulle leef in 'n tuin waar hulle nie behoort nie.
'n ex-man of ex-vrou het gesê, jy gaan nooit weer liefde kry nie, jy is nie goed genoeg nie. So alles in jou drijf jou om, ek wil meer, ek gaan vir jou wys. 'N ex-baas, ek sal jou wys, jy het my verloor, jy het my so hanteer, ek gaan jou wys, jy gaan dit nog berou. Jy moet saam met my praat. Ek dink hierdie is seker die een wat die seerste is. Siekte. My pa, my ma, my boetie, my sissie het daai siekte. En ek gaan alles in my lewe doen om nie daarby uit te kom nie. Ek wil nie soos hulle wees nie. En hoe meer ons dit oproep, hoe meer ons daaroor praat, is dit asof daar iets manifesteer in ons liggaam. As jy heeltyd, ek wens ek kry nie die siekte nie, ek wens dis nie, jy weet geneties nie, ek wens, op die ou einde gaan jy wakker word eendag en jy het al klaar die grondwerk bewerk dat daai siekte in jou lewe gaan vat. Wat wil ek sê vandag? Ek kan die hele dag aangaan, maar ons moet op die ou einde die punt maak. Seer en verlies is die rede hoekom ons vergelyk. Ons sien het met Adam en Eva, Kain en Abel, Saul en David, Lia en Rachel, die verlore seun en raai wie die verlore seun se broer. Kan jy daar onthou? Die seun kom terug, hy het alles, hy het sy lewe verniel, hy het al die geld gebruik, hy kom terug, sy pa sê, welkom, jy is welkom, hy geef vir hom nuwe sandale, hy geef vir hom die ring, hy geef vir hom 'n nuwe kleed, en hy sê, hier is 'n partytjie, en die oudste seun kyk na hierdie story, en hy sê, dit is nie regverdig nie, ek is nog die hele tyd hier, wat is besig om aan te gaan? En hy gepraat met sy pa, en sy pa sê vir hom, verstaan jy nie, dat alles wat in al geval hier was, joune is nie. Hoekom is jy so jaloers omdat ek goed is vir ander mense? Jesus het weer eens, en ons sluit af met hierdie een, gesels oor 'n storie, 'n vergelyking, en hy sê die volgende, Luke 13, Verse 6. Ons gaan tot so verse 9. Then Jesus told a story. A man planted a fig tree in his garden and came again and again to see if there was any fruit on it. But he was always disappointed. Finally, he said to his gardener, I've waited 3 years and there hasn't been a single fig. Cut it down. It's just taking up space in the garden. The gardener answered, Sir, give it one more chance. Leave it another year, and I'll give special attention and plenty of fertilizer. If we get fixed next year, fine. If not, then you can cut it down. In elke vergelyking vra ons die vraag, wie is God, wie is Jesus en wie is ons? In hierdie story is die eienaar van die grond, is God. God kies om vir jou en my te skep en ons is die plant. Ons word geplant waar ons is om wat te doen, om vrugte dra daar waar ons nou is. En hy kom en hy sê, jy dra nie vrug nie. En hy kyk na die tuinwerker en in hierdie gedeelte symboliseer die tuinwerker Jesus. En hy kyk na Jesus en sê, Jesus, wat gaan ons hier doen? Hulle dra nie vrugte nie. En die 3 keer wat hy gekom het, die 3 jaar, praat eintlik van Jesus se 3 jaar sy aardse bediening, wat hy heeltyd teruggekom het en die mense wil nie luister nie. En hy sê, dis tyd dat ons hierdie boom uitruk, dit werk nie, hierdie tuin werk nie, hierdie manier van hoe hulle goed doen werk nie. En wat sê Jesus, en dis seker van die mooiste woorde in die hele Bybel, hy sê, los hulle net nog vir 'n jaar.
and I'll give special attention to them en ek gee vir hulle fertilizer. Ek dink, van die begin af, die sondeval was nooit in God se prentjie nie. Dit was nie veronderstel om te gebeur nie, maar jy sien, ek dink na dit, was dit veronderstel om in die rigting te gaan van God se standaard en mense se standaard. So die mens moes altyd net hulle self vergelyk het met God se standaard en die ander mense nie. Hoekom? Dat hulle op 'n plek kan kom waar hulle besef, soos wat hulle kyk na Eden, soos wat hulle kyk wat daar aangaan, besef hulle, daar is geen manier dat ek op my eie daar gaan uitkom nie. Daar is geen manier dat ek met my eie hande weer die perfekte Eden kan skep nie. En as ons op 'n plek kom waar ons dit besef, sal die volgende gebeur, dan sal ons besef wie Jesus is en wat hy vir ons gedoen het. Die tuinwerker het gekom en hy sê, I'll give special attention to them. En dis precies wat hy kom doen het. Hy het gegaan en Jesus sou dit gedoen het, al was jy die enigste boom in die tuin gewees. I'll give special attention to them and I'll fertilize. Wat het hy gedoen? Hy het die grond kom bewerk, hy het kompos basies gegooi sodat ons kan groei. Hoe het hy dit gedoen? Hy het sy lewe gegee en Jonet het mooi laasweek gepraat van en Jesus het gesê, hy is die saad en die saad gaan in die grond moet val en die saad gaan met dood gaan, so dat dit nuwe lewe kan bring, so dat daar baie, baie bome sade kan wees. Wat beteken dit? Wel, Jesus word genoem die Seun van God. Wie is Seun van God? 'N persoon met die Heilige Gees in hom. So Jesus was daai tyd die enigste lewende mens met die Heilige Gees, die inwonende teenwoordigheid van die Heilige Gees, en hy het geweet, ek gaan moet kom soos 'n tuinwerker, en ek gaan my lewe moet gee, en ek gaan in hierdie tuine moet kom werk, en hy gee sy lewe, sodat ons wat kan doen, sodat ons nou ook seuns van God genoem kan word. Kan ons op 'n plek kom, waar ons vir God vra, Here, help my om my aandag, my fokus, af te haal van wat ander mense doen, want jy sien as jou fokus, as jou oë net gerig is op wat ander mense doen, mis jy wat jy nou moet doen en dan gaan daai plante doodgaan. Wat is in my hand? Wat moet ek nou doen? Nie een dag nie. Wat moet ek nou doen? Ek dink soveel mense loop rond daagliks en hulle is net nie gelukkig met hulle lewe nie. Hulle is net nie tevrede nie. En Jesus het gekom en hy het gesê, ek is die lewe. En ek wil dit vir jou gee, sodat jy in oorvloed kan lewe. Maar hoe kan jy in oorvloed lewe, as jy nog steeds vasgevang is in jou eie tuin? Jy sien die oomblik as jy in Christus is, is jy nou weer op 'n plek waar jy saam met God kan wandel. Jy is weer op 'n plek waar daai engel staan nie meer daar met die swaard en sê, jy mag nie en jy is nie goed genoeg nie. Jy kan daar kom en sê, ek weet ek is nie goed genoeg nie, maar my Jesus het die prys betaal en nou kan ek oorloop. En nou kan ek wandel saam met God die Vader en ek kan vir hom enige iets vra. Ons vra nie vir die toekoms nie, ons vra vir die nou sodat dit kan manifesteer na die toekoms toe. Maak dit sin? Kom ek gee eers twee skrifte. Isaiah 51 verse 3. The Lord will surely comfort Zion and will look with compassion on her ruins. He will make her deserts like Eden, her wastelands like the garden of the Lord. Joy and gladness will be found in her, thanksgiving and the sound of singing. Volgende in Isaiah 58 verse 11, the Lord will
The Lord will guide you always. Sê gou saam met my. The Lord will guide you always. He will satisfy your needs in a sun-scorched land and will strengthen your frame. You will be like a well-watered garden, like a spring whose water never fail. So waar is ek en jy nou? Ek en jy is nou a well-watered garden. Ons moet nou oorloop van die lewende water. Kan ek vra dat ons die ligte net vir 'n oomblik afsit asseblief? En ek gaan baie persoonlik nou raak. En ek wil met elkeen van julle wat by die huis is ook gesels en ek wil julle self vra die vraag vra. Hoekom is jy so jaloers omdat God goed is vir ander mense? Hoekom glo jy die illusie van meer in plaas van die werklikheid van nou? Hoekom glo jy dat jy uit jou eie uit dit kan behaal, dit kan kry, daar uitkom? Begin weer op 'n plek kom waar jy vir God sê, Here, U weet ek is nie gelukkig nie. U weet waar ek nou is, hierdie grond is droog. Daar's gebrokenheid, daar's pyn, daar's siekte. Maar ek weet dat U Jesus kom. En onthou, dis net 'n simbool. As die wonderlike, magtige tuinwerker en U kom maak U hande vuil in my lewe. Want U gee om vir my. Want U gee om vir my. Waar moet jy vandag laat gaan van dit wat mense vir jou gesê het? Onthou, ek wil nie hê dat ek of jy eendag wakker word en besef dat hierdie tuin wat ek self gemaak het, is nie my tuin nie. Is nie my droom nie. Dit is nie wat ek wou gehad het nie, maar ek het dit maar net gedoen omdat ek iemand anders te verkeerd wou bewys. Laat gaan. Wat daai baas gesê het, dit maak nie saak nie, God bepaal jou waarde, nie ander mense se standaarde nie. Jy gaan nooit 'n sukses wees nie. Jy gaan nooit dit maak nie, want my God sê, omdat ek nou in hom is, is ek nou meer as 'n oorwinnaar. So wat gaan ons glo? Kan ons besef dat ons nou net weer een standaard het? En daar's 'n gedeelte wat sê, and we are now clothed with Christ. With Christ. So dit beteken dat ons nou moet rondloop so gefokus op wat ons nou kan doen vir ander mense en vergeet van die toekoms. Fokus op wat nou voor jou is en sê, Here, kom help my. Amen. Kom ons bid saam. Jesus in hierdie gedeelte praat dit van U is hierdie wonderlike, magtige die tuinwerker en soms kyk ons na tuinwerker en ag, wat maak jy? Wat weet jy? Jy voer net uit opdragte op, maar nee. U het gekom om so laag te wees soos 'n tuinwerker. Om U hande vuil te maak in ons gemors. In ons tuine wat ons probeer vergelyk met ander mense. En Here, ek bid dat U in Jesus naam net by ons almal se tuine kom staan en net vir ons kom herinner, jou waarde word nie bepaal deur om te kyk na ander mense en hulle besittings wat hulle het en wat hulle bereik het nie, dat jou waarde word net bepaal deur die een wat langs jou staan, wat tyd wil spandeer met jou. Ek wil by jou wees. I want to give you the fertilizer. I want to spend time with you. Hier is soveel mense wat moet laat gaan van
van dit wat oor hulle lewe gesê is, dit wat hulle geglo het, wat ander mense wil hê, hoe hulle tuine moet lyk, dit moet nou stop in Jesus naam. Here, laat elke persoon wat hierdie afsit en wat hier wegloop, dat hulle sal besef dat ek kan tevrede wees met wat ek nou het. Nie laat daar iets fout is met om meer te bereik nie. Daai ambisie vir meer, dis nie verkeerd nie. Maar as dit ons lewe verwoes, as dit verhoudinge verwoes, as daai vergelyking dood en jaloesie bring, dan wil ek dit nie hê nie, Here. Dan wil ek net fokus op nou. Laat ons nie net staan en sê, ek gaan eendag die werk van die Here doen, as alles beter gaan nie. Nee, daai eendag gaan nooit kom nie, dit is nou. En ek weet vir party mense, gaan hierdie net 'n preek bly. Maar Here, ek weet vir party mense, kan hierdie 'n oomblik wees, waar hulle van hulle tuine afloop en sê, my standaard is net God se. Net dit wat hy oor my sê, net dit wat hy van my sê, net hoe hy oor my voel en wat sê hy, and this is my beloved son. Ons is nou in Christus, Christus is nou in ons en saam is ons in u. Dankie dat vandag genoeg is. Dankie dat ons tevrede kan wees met wat in ons hand nou is. En Here, mag ons dankbaar wees, mag ons ander mense se guns, ander mense se kwalifikasies, wat mense bereik het, mag ons dit saam met hulle vier en nie jaloers wees nie. Dat ons die karaktereienskappe van Jesus sal wys, jy is goed genoeg. Weet jy wat, ek so bly dat jy dit bereik het. Ek so bly vir daai kind wat jy gekry het. Ek so bly vir daai werk. Ek is so bly, al was jy in kompetisie met mekaar, laat ons net sal besef dat jy het nog steeds 'n plan met waar ons nou geplant is. Jy wil nie hê ons moet vrug dra as ons eers uitgeruk word en ander plek toe gaan. Nee, jy roep ons om nou vrug te dra waar ons nou geplant is. In Jesus naam, laat gaan. In Jesus naam, wees tevrede met vandag en kyk hoe môre gaan uitbraai. In Jesus naam. Amen. So baie dankie dat jy vanoggend saam met ons was hier by Liflife Gemeenskapskerk. Ons weet sommer jy het ons diens ongelooflik geniet. Nou hier gebeur baie opwindende goed in die tyd wat kom by ons. Die 16de Oktober, 9:00 die oggend, het ons weer 'n manneoggend. Nou ons het 'n paar keer hierdie datum al probeer met al die COVID en alles en nou gaan ons verseker daardie oggend bymekaar kom. Dis vir al die manne, 9:00 die oggend en dit kos R30 wat 'n lekker groot boerewors rol gaan insluit. En ons het daardie dag vir Benny Franke hier by ons. Nou hy het al 'n paar keer bedien by Liflife Gemeenskapskerk en ek beloof al die manne, hy's een groot blessing. Regtig, hy gaan jou lewe omkeer daardie dag met dit wat in sy hart leef. So moet nie hierdie geleentheid misloop nie, vroue. Maak seker as jy 'n man in jou lewe het dat hy daardie oggend hier gaan wees. En dan verseker skep ons nie ons vroue af nie. Die 23ste Oktober, ook 9:00 die oggend, het ons 'n vroue oggend. Nou die vorige oggend was 'n reuse sukses gewees en die vrouens het van hierdie hout blokkies gekry en geverf. Nou ek weet nie of jy en ek dalk op dieselfde bladsy is nie, maar ek kan eintlik nie verf nie, so dis nie my gawe nie. Maar daardie oggend het ek 'n stuk kreatiwiteit in myself ontdek wat ek nie eens geweet het ek het nie en ek kon nie ophou verf nie. So dit is so terapeuties. So asseblief wees daardie oggend hierso. Jy gaan dit ongelooflik geniet. Ons gee vir jou die blokkies. Ons gaan vir jou die verf gee, die kwaste, ons gee vir jou die samesyn, die kuier, die atmosfeer. Jy moet net hier wees en kom verf jou hart uit. Dis nou vir al die vroue, dis R150 per persoon en ons gaan vir jou ook 'n link uitstuur wat jy dan op kan registreer. En dan hierdie jaar het ons verseker nie die tradisionele kersproduksiediens nie.
Maar ons het wel een geleentheid die 28 November 9:00 die oggend wat ons een dankie diens noem. En ek wil jou nou al vra, moenie daai sonoggend mis nie. Die thema is gratitude en as jy bietjie gaan lees wat dit beteken, is dit absoluut om 'n emosie en 'n hart van dankbaarheid te hê. En was God nie vir ons goed in hierdie jaar nie. So kom daardie sonoggend, bespreek nou reeds jou plek. Dit kos net R30, dis absoluut verniet. En dan kry jy sommer 'n gratis middagete daarmee saam. Ons stuur die link vir jou uit. Maak seker jou kind woon kinderkerk by vir die volgende paar weke. Hulle gaan hard oefen en hulle gaan ook vir ons 1 of 2 great songs doen daai sonoggend. Nou ja, dis 'n mondvol. Dankie ook dat ons jou kan vertrou om aan te hou gee vir die koninkryk. Die Here is so goed vir ons. Die minste wat ons kan doen is om terug te gee vir dit wat hy vir ons beteken. Dankie dat jy so getrou gee. Dankie vir jou EFT. Dankie dat jy ons nie vergeet nie en dat jy weet dat die Here seën ons wanneer ons ander seën. Nou ja, mag jy 'n wonderlike Sondag hê. Geniet jou middag, rus lekker en ons kan nie wag om jou volgende week te sien nie. Blessings vir jou.